Dis Lucas Swart, Swartberg Intelligence Support Services. En vandag gaan ons kyk, waar is die boer se leier? Want ons hoor mos oralster, mamma, ek wil 'n leier hê. Wat 'n leier, my liewe kind? Nou vandag gaan ons gou kyk, waar is die boer se leier? Dis die 28 Oktober 2020. Maar voordat ek begin, die vorige video het ons gepraat van die brandstigting by Kaalpan. Daar is 'n Kaalpan in die land, maar daar is 19 panne wat Kaalpan genoem word in die land. En ek wil baie graag hê as julle weet waar daai Kaalpan is wat ons die kamera van gehad het, om vir my asseblief 'n pin location op WhatsApp te stuur na 0722495196. Goed, kom ons kyk gou na hierdie ding. Denkvlakke. Nou denkvlakke maak jou nie dom nie, maar denkvlakke bepaal hoe jy dink. En nou ek het in 2009 agtergekom dat daar binne my maatskappy 'n probleem is rondom denkvlakke en ek het denkvlakke probeer uitwerk en ek het met 6 denkvlakke uitgekom. Dirk van der Berg is 'n bedryfsielkundige en hy het 2010 dink ek het hy 'n seminar aangebied oor presies dieselfde onderwerp vir Transvaal Landbou en ek was daarna toe uitgenooi en dit was vir my 'n groot ontnigtering om te verstaan en te sien waarmee ek gesukkel het, wat Dirk lankal al uitgewerk het. So dit is sy breinkind en Dirk van der Berg, maar nie dit daai tyd beïndruk nie, hy beïndruk my vandag nog, want hy is vandag 80 jaar oud en hy werk nog volstoom. So een van die belangrikste ontdekkings wat hy gemaak het, was die analysering van denkvlakke. En dis nie wat mense dink nie, maar hoe mense dink. En hoe mense dink bepaal hoe mense groepeer. Daar is 'n baie groot roemers in die land, want almal soek mos nou 'n leier. Terwyl daar leiers is hulle onbevoeg om wel die leiers raak te sien wat reeds daar is. Wat veroorsaak dit? En dan is daar ouens wat hulle self met groot geraas leiers maak. Hulle het 'n organisasie vermoë om WhatsApp groepies te stig en om groepe bymekaar te dink so kry wat soos hulle dink. Maar die probleem met denkvlakke, dit gaan oor boksies. Elke mens is binne in 'n boks. Ons gaan vandag na die denkvlakke kyk en hoe dit die denke beïnvloed. En met hierdie video gaan jy dit regkry om jou eie denkvlak te bepaal. En dit is baie maklik, want by daardie denkvlak wat jy nou kom en jou moer ernstig pluk, daardie is heel waarskynlik die denkvlak waar jy jouself bevind. Wanneer jy voel, nou raak dit persoonlik, dit is heel waarskynlik die denkvlak waar jy is. Alles in die lewe gaan oor denkvlakke. En daai gesegde wat sê, dink buite die boks. Ek gaan elke boks vir jou probeer verduidelik. Wanneer jy binne in 'n boks is, kan jy glad nie buite die boks dink nie. So jy kan glad nie jouself insien hoe die boks bo jou lyk nie. Hoewel die boks bo jou 'n vaag idee het van die boks onder hom, is daar geen vermoë dat die boks onder kan verstaan wat die boks bo hom dink nie. Dirk het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die groot blok is die 8ste blok. Dis die verskillende denkvlakke. Nou die heel eerste denkvlak onder. Hier is my vermoë om te kan projekteer, om vooruit te kan sien. Jy gaan dit nou sien. Hierdie onderste denkvlak het geen vermoë om 'n dag vooruit te dink nie. 'n Boesman gaan wakker word vanmôre en dan sê hy, o, donder ek is honger. En dan eers gaan hy sy wurmpies en sy plantjies soek waarmee hy sy gif maak om te gaan jag. En dan gaan hy 'n spoor soek en dan gaan hy jag. En wanneer hy geëet het, is hy tevrede tot hy weer eendag wakker word en sê, o, donder ek is honger. Maar dis nie net die Boesmans nie. Daar's baie blankes en baie swart mense wat in presies hierdie selfde boks is. En jy sien hulle baie keer by tolhekke. Hy weet hy gaan na 'n tolhek toe. Hy weet hy gaan betaal by die tolhek, maar wanneer hy by die tolhek kom en stop, dan begin hy eers sy beursie soek en dan kyk hy of daar genoeg geld binne in die beursie is om die tolhek te betaal. Dit is die eerste denkvlak. Hy kan glad nie vooruit dink nie. Hy sal in die middel van die maand agterkom maar sy geld is al klaar. Dan gaan hy begin geld leen om by die werk te kom want hy is in die moeilikheid, sy geld het klaar, sy salaris is nou te min. Hy het nie vermoë om te begroot nie en omdat hy aan mekaar al dieper in die skuld raak dit vir hom 'n probleem. En wanneer hy eers dit besef, dit raak 'n probleem. Dan raak hy ongelukkig en hy probeer uitvind hoekom sukkel ander mense nie. En wanneer hy dit dan reg kry, breek hy deur na die volgende groep toe. En die volgende groep kan uiteindelik tot 3 dae vooruit sien. As jy 'n boer sal jy hoor, Saterdag aand lank na alles toe is, kom hy na jou toe en sê baas die meel is klaar. Hy kan 'n dag hoogstens 3 dae vooruit projekteer. Maar is nie net die werkers op die plaas nie, dit is blankes en swart mense wat in die kommersiële wêreld werk, wat presies in hierdie ding is. Hy kan nog nie begroot nie, hy het geen vermoë om verder te sien nie. Die reëls in die lewe dwing hom om volgens 'n riglyn te werk, hy verstaan nie hoekom nie. Hy kan tot 3 dae voor die tyd sien, o hel, oor 3 dae, my geld gaan nie nog 3 dae hou nie. Maar hy kan niks daaraan doen nie.
En wanneer hy die van hulle wat dit beginne bevraagteken en beginne wonder en beginne kwaad raak omdat hy nooit vooruit gaan nie, hy beginne druk na die volgende groep toe wat tot 30 dae kan projekteer. Nou daardie groep noem ons die rooi groep. Dis die rebelle, dis jou tieners. Hy raak kwaad vir alles en almal om hom. Hy is met niks tevrede nie, almal is te stadig, hulle verstaan nie wat hy wil sê nie, hy verstaan self nie wat hy wil hê nie. Rebelleer teen alles. Ons kry dit onder ons blankes ook. Hy kan nou al projekteer vir 30 dae. So hy kan met sy salaris uitkom tot aan die einde van die maand. As die maand 2 dae later is 'n bietjie die moeilikheid, maar hy kan ten minste begroot om in daai maand te bly. Dis hoe hy dink. Hy's kwaad want hy sukkel. En hy is kwaad vir almal en is kwaad vir sy baas, hy is alles om hom in die politiek en niemand is reg nie, want almal maak hom die moeder wat hulle veroorsaak dat hy sukkel. En wanneer hy groot bek raak en ongelukkig raak en 'n goeie orator is, dan gaan die hele rooi blok hom steun. En dan gaan, as hy sê, ons doen nou dit, dan gaan almal sê, "Jees, kom ons gooi die ruite uit." So daar kan ons kyk na jou EFF ondersteuners. As hulle sê, ons gooi nou 'n blik om, dan gooi ons 'n blik om. Want die ou voor is kwaad en hy het gesê, ons moet die blik omgooi. En ja, daar is ons nog wit organisasies wat daarbey inpas. Om hier deur te breek, uit hierdie rooi blok uit, is nie vir almal nie. Verg baie moeite en baie selfondersoek en baie vrae. En wat hom kwaad maak is die feit dat hy tot 30 dae kan beplan, maar al sy planne verder werk nie uit nie. 74% van landbou is of op die broodlyn of net onder die broodlyn. As gevolg presies van hierdie selfde rede. So baie boere is nog in hierdie rooi vlak. En dan, die wat dit reg kry om deur te breek, gaan na die blou vlak toe. En hulle kan 1 tot 5 jaar projeksies doen. So wat vir die blou vlak belangrik is, hulle het nou agtergekom, hulle verstaan reëls. Ondertoe word reëls op hulle afforceer, want dit word van die blou vlak afforceer. Maar nou verstaan hy, en die ouens wat baie leiding gee in die blou vlak is jou boere, onderwysers, polismanne, pastore en predikante. Want hulle weet, reëls is die sleutel tot sukses. Reëls sê, as ek my tatoeëermerke toemaak, as ek gaan werk soek, dan is ek meer aanvaarbaar en gaan ek makliker werk kry. As ek betyds opdaag vir werk, dan sal alles goed gaan. Wanneer dit gereël het, moet ek ploeg. Wanneer dit elke ding werk volgens reëls, en as ek by daai reëls hou, dan gaan my lewe makliker loop. En so kan hy 'n beplanning maak en 'n begroting maak vir oor 5 jaar. Hy kan nou 'n kar betaal oor 5 jaar en weet hy gaan dit vir die 5 jaar betaal kry. Hierdie ouens gaan ook 'n kar koop. Hy weet nie hoe die moer gaan dit reg kry. Hy worry ook nie daaroor nie, maar hy gaan dit doen. Maar hier begin hy al verstaan hoe belangrik reëls is. Hierdie ouens word gedwing om volgens die reëls te leef, alhoewel hulle nie verstaan wat dit is nie. Hier maak reëls skielik vir hom sin. Wanneer hy hier deurbreek na die volgende vlak toe. Onthou die ou in die rooi vlak kan glad nie homself indink in die vlak bo hom nie. En die ou in groen kan glad nie homself indink in rooi nie. Hy moet eers deurbreek na die volgende vlak toe om dit te ervaar. En die probleem wat ontstaan is die ou in die blou vlak kan nie die ou in die rooi vlak benader nie. Hoe langer hy weg is in die blou vlak, hoe meer het hy vergeet wat die rooi vlak is. So om die rooi vlak te bereik, kom ons sê, hierdie ou sê, ek gaan die volk die oorlog inlei, en almal sê, jee. Maar die ou in die onderste vlak, die enkel ouens wat deurgebreek het, vir hulle is hierdie ou nou sy Here. En hy het nou gesê, oor 3 dae gaan ons in Senekal wees, en ons gaan 'n beplanning maak in 3 dae voor die tyd, van hoe ons presies alles gaan doen in Senekal. En hierdie ou sê vir sy groep, op sy WhatsApp groepies en op sy Facebook, oor 3 dae gaan daar 'n beplanning wees vir wat in Senekal gebeur, en 4 dae later is dit in Senekal, en dan sê al hierdie ouens, wow, daai ouens kon dit alles vooruit beplan het. En as hy sê, ons gaan oorlog maak, dan skree hulle nou ook, wow, want hierdie ou het gesê, daai ou het gesê, ons gaan oorlog maak, en dieselfde met die vlak onder hom. En so is daar skielik 'n hele denkgroep in die land, wat voel, dis die enigste uitweg. Maar die ouens wat in die rooi vlak, in die blou vlak is, wat sterk verstaan waaroor reëls gaan, en dat 'n oorlog gaan sy projeksie vir die volgende 5 jaar bedonder, soos byvoorbeeld die Suidlanders. Daar's 'n ou onder die Suidlanders wat sê, nee mense, ons kan nie dit doen nie, kom ons hol liewer weg. Kom ons gaan kruip weg aan die Kalahari, tot alles verby is, dan kom ons weer terug. Vir hulle maak daai plan nou baie groot sin, want daar is nie 'n ander opsie nie. Hy kan nie hierdie ou in die onderste vlak bereik, wat die res van die vlak beïnvloed nie, want dit is verby. Enigste manier hoe om hierdie ou te bereik, is wanneer jy
'n ou wat nou vars deurgebreek het en wat invloed het op die een wat nou skree, ons maak nou oorlog. Jy moet hom beïnvloed. As jy baie gelukkig is, kan jy hierdie ou beïnvloed. As jy hom kan beïnvloed, het jy eerste prys. Uit hierdie vlak uit, na die volgende vlak toe, is jou bestuursvlak. Op jou bestuursvlak kan hy projeksies van 10 tot 15 jaar vir sy besigheid, sy huis of wat ook al maak, of organisasie. Maar, die ou in die bestuursvlak het 'n verbintenis nog met die ouens op die grondvlak, wat in die blou vlak is. Hulle verstaan, hy moet net reg kry om sy projeksie te verduidelik. Hulle verstaan dit nie heeltemal nie, maar omdat reëls belangrik is, volg hulle dit na. Uit die bestuursvlak uit. Nou is reëls op die bestuursvlak ook nie meer so belangrik nie, want dit gaan nou om 'n doel te bereik. En dan bo dit kry ons provinsiale bestuursvlakke, hulle maak 20 tot 30 jaar projeksies, en dan uit dit uit kry ons dan die nasionale bestuursvlak, wat 50 tot 100 jaar projeksies maak. Bo dit is die groot blok, wat die internasionale bestuursvlak is, of global, en hulle maak vir hulle lande, dit is meer, dis gebaseer op moondhede, en die moondhede se oorlewings of lewensvolhoubaarheid binne die volgende 5000 jaar, en hoe hulle self tussen die ander moondhede gaan posisioneer. Moenie worry nie, hier sal niemand kwaad raak nie, want daar is bitter min mense wat hierdie vlak bereik. Kom ons terug na ons probleem toe. Hoe gaan 'n leier al die mense onder hom beïnvloed? In die weermag, die warmkoppies is mos nou hierso. So vra 'n warmkoppie vir my nou die dag. Wat het ons ou weermag gedoen om hierdie gemors te keer? Ons ou weermag was nie goed, ons was baie goed, maar die ou weermag, 'n weermag is die swaard van die staat. Dis deel van die staat. En 'n weermag neem nie 'n regering oor nie, want die weermag is in diens van die regering. So dit het niks daarmee te doen nie. Maar die warmkoppies, hoe bereik ons hulle? In die weermag was dit maklik, want as jou bevel en beheer lyn word afforceer op mense om hulle te dwing in denkvlakke in. Op jou provinsiale bestuursvlak is generaals. Sekere generaals en admirale het 'n strategiese vermoë om te vorder na nasionale bestuursvlak, en bitter min generaals en admiraals vorder om die wêreldkonsep te verstaan. Die meeste generaals val in jou provinsiale bestuursvlak. Jou bestuursvlak op 'n laer vlak is provinsiaal, wat jou die vermoë van 10-15 jaar projeksie gee, as jou brigadiere. Die bestuursvlak in die weermag gaan ons op hierdie vlak as jou junior bestuursvlak. Dis van luitenant-kolonel af tot by tweede luitenant vlak. Ja, tweede luitenant, pelotonsersant, kaptein, majoor en luitenant-kolonel. Hulle is hierso op jou 1 tot 5 jaar. Dan kry jy jou seksieleiers, hulle is in hierdie rooi vlak. Jou seksie 2B, jou onderkorporaal, hy is in hierdie vlak. En dan kry jy jou troepe. Nou, omdat hulle in opleiding gedwing word om op hierdie vlak te dink, kan hy in die siviele lewe op 'n ander vlak wees. Maar binne die weermag word hy forceer, al is hy gegradueer. Op hierdie vlak word hy gedwing om daar te wees. Die gesegde, jy mag nie dink nie, ons sal vir jou dink. En so word hierdie lyne binne die weermag geforceer, en daarom is dit 'n suksesvolle struktuur. Nou sit ons in 'n siviele omgewing, waar almal nou mag dink soos wat hulle wil, en ons verstaan nie hoe om die lyne bymekaar te trek nie. Dit is hoekom ons tot by die rooi vlak, die ouens, die warmkoppies kry wat nou aanjaag. Ons kan sien hulle gaan aanjaag, maar daar is nie 'n verbintenis nie. En die enigste manier hoe ons hierdie verbintenis gaan regkry is 2 maniere. Ons met die tradisionele bevel en beheerstruktuur vestig, soos wat hy was, en ons moet hierdie warmkoppe kry om in te val. Het hulle maar hulle koukdoppies afhaal van hulle skouers af, en erken dat daar regte generaals is, en dat ons die tradisionele bevel en beheerstrukture hervestig. En dit is presies waar die gemeenskapveiligheidseenhede vandaan kom, en dis presies waarom die gemeenskapveiligheidseenhede so suksesvol is. En dit is omdat die bestaande strukture wat vervaag geraak het nadat die kommandos terug weggevat het, daai kennis het nie weggegaan nie, dit word hervestig en die kennis word nou afgewentel na die kinders, na die jeug toe. So byt vas, die lewe gaan baie moeilik word vorentoe, maar daar is 'n plan. Ek wil net sê, die vertolking wat ek nou gegee het, is op grond van seminar wat ek bygewoon het van Dirk van den Berg 10-11 jaar gelede,
En Dirk gaan dalk nog 'n bietjie aanpassings aan hierdie ding kan maak, maar ek wil hê mense moet hieroor kan dink en beplan. En dan laastens wil ek ook sê, aanvaar Roland de Vries se leiding wat hy gee. Hy is 'n kenner op die gebied waar hy beweeg, hy verstaan die probleem en hy weet hoe om mense bymekaar te sit. Roland 76, hy kan nie meer alles op sy eie doen nie, maar daar is eisters wat intree en help om dit wat hy gee te dupliseer. So daar is vir jou 'n leiding en daar is vir jou 'n leier. En dan wil ek laastens net vir jou wys hoe die rooi vlak werk. Malema is nie meer in die rooi vlak nie. Malema het uitbeweeg, hy is geforseer om aan 'n ander denkvlak te kom, maar hy gebruik die rooi vlak om sy doelwitte te bereik. Maar ons dink al die swart mense in hierdie land is teen ons. Kyk wat sê die swart mense self. The statement made by Julius Malema to try and take advantage of this and incite violence, that too must be condemned. Julius Malema, in my view, by the way, and I don't apologize, is the most dangerous politician in South Africa today. Why do you say that about Julius Malema? No, look at the method of his politics. When there is an advert, a racist advert by Clicks, what does he do? He says, fighters attack. What do you see following that? You see mobs of EFF members going into stores, smashing windows. That kind of politics is totally unacceptable in a constitutional state. So he is dangerous because he uses violent methods. For as long as you use violence, you are a dangerous politician. And I actually don't see any other politician in South Africa today who uses violence as a method of politics. It's Julius Malema who does it. This does boil down to a very big race issue because, I mean, what we see playing out in Senegal has gone into a race issue, whether we like it or not. And some welcome the voice of Julius Malema. No, here's the thing about Julius Malema, by the way. He is not blacker than all of us. So this idea that he represents black people, the voice of black people, it's absolute nonsense. Julius Malema represents a tiny fraction of hooligans in society. And those hooligans must be called out and they must be called what they are. They are hooligans. Ons staar 'n baie groot stryd in die gesig en jy kan help om daar uit te kom. En die manier wat jy ons kan help en jouself kan help is om jouself te forceer om uit die boks uit te dink, om uit die denkvlak uit te kom waar jy jouself op die oomblik bevind en na die volgende denkvlak toe aan te skuif. Baie dankie.